se 3 points or 7. Paarl van die kerk tref met die regtervoet. Hy is tussen die pale deur in die agtergrond. Speel toe hulle Vergry College getroof het. Hy kom vorentoe en tref met die regtervoet. Tussen die pale deur en hy word gestop deur sy direkte opponent Caleb Abrams. Onderlyn Paarl Gymnasium kan hulle reg voor rustig 'n groot slag slaan. Janiel Losper en aftrek op kom kan hy vol iets anders. Hy kan saamgeven, oor die bal neer die manier, en hy kan hy het maak. Skop naar die binnenkant van die veld, Janko Skeper van jaar! Janko Skeper, druk Vergry College, tegen de verloop van stel. Buck is to find his man, and they can continue that rolling ball. Achter in die lijn staan ingeneem neer Dean Krauss, en al loop hulle met die Vergry College pak. 2-3 meter van die doellijn, en dan is het Vergry College wat met de terugvechtboging op die verdediging kom. Emery Kiedemann weer steelkant, Ingwan Lammerskamp nie, hoor in die rechterkant toe. Prachtige rugby, wat opdra. No, Declan needs to get away. Daniel Boota, hy werk ook baie hard in hierdie kragmeting. Gymnasium vir die soveelste fase op fase. En er is passie vir Willie de Waal. En Willie de Waal met sy handje wegkruid. Sprongvol rugby Paarl Gym en dan neem die voortouw. Gym is bank voorspelers wat een enorme impact maak. En Grey College wat moet verdedig, vooral wat hulle werd is. Dan moet Spasie nou in die rechterkant weer. Sonderij, Grey College kan nie aan die gaten en toestop nie. En hulle word van die veld gespeel in die tweede helft. Paarl Gymnasium. Terugwin. Lucas Meyer wat die besit beskerm vir Grey. Bradley Giri lang aangeen nou nie aan van de Mornay Diedriks. Hy kry hom weg na Janko Skeepers. En dan trek Janko Skeepers uit baie vaar. Kry sy aangeen weg na Keile Weidrams. Keile Weidrams kry weg en dan John Erasmus. 2 meter kort van die doeling. Keile Weidrams. En Lucas Meyer. Dan trek het Rui College. Sy Meyer terug in die wedstrijd. 3-0. Kasper Baan, ons Rui College vek vermeet het terug. Nou is speel in rugby, Oerig Baal uit de reese wedstrijd vanaan. Janiel Losper is sy opening vir die strafskop. En skeidsrechter moet sê, hy was nie op die rechte merk nie. Maar Paarl Gymnasium vir die tweede achter vir die volgende jaar.